Hier by die botaniese tuine is daar natuurlik hierdie pragtige en baie bekende waterval en is dit nie buitengewoon mooi nie. Die water wat daar van bo af eenvoudig net oor die krans afstort en verskillende sylyne as het ware verdeel en dan weer hieronder in 'n riviertjie konsolideer en wat uiteindelik deel word van die Krokodilrivier en uitmond in die Hartbeespoortdam. Pragtig, nee, ou wil sommer net hier sit en elke oomblik daarvan geniet en dit as het ware indrink. As jy so 'n bietjie kyk na daar waar die water vandaan kom, dan lyk dit vir my so asof die water uit 'n rots uit. Ek bedoel skielik hiervan uit die niet uit, sonder dat jy dit sou verwag. Skielik verskyn hierdie heerlike, helder, energieke, pragtige, pulsende waterstroom en dit wil alles in jouself en alles rondom hom as het ware met hom in 'n liefdesproses meesleer. En dit laat my dink aan daardie lied wat ons sing. Miskien ken jy dit ook. Jesus rots vir my geslaan, laat my nie verlore gaan. Iewers langs die pad is Moses op pad met die volk deur daardie droë woestyn op pad na die beloofde land. En die volk is onguurig en ongedurig en ontevrede, want daar's nie water om te drink nie. Dis natuurlik baie, baie droog. En dan sê die Here vir Moses, Moses, vat daai selfde kierie en dan gaan slaan jy die rots wat ek vir jou wys. En dan wanneer Moses in gehoorsaamheid daardie rots slaan, dan kom daar natuurlik water uit. Die water stroom eenvoudig net as het ware vanuit die niet, uit die rots uit, sodat daar genoeg is vir mense om te drink en ook hulle dors te les. Jesus Christus is die fontein van die lewe. Uit hom ontspring daar 'n heerlike stroom van lewegewende water. As jy vandag dors het, kan jy maar kom drink. Daar's genoeg. Dis heerlik, dit is aantreklik, dis energiek, dis helder skoon, dis verkooklik, dis pure lewe. Kom drink vandag by die Here.